Watter een van die volgende energieomskakelings vind plaas tydens die werking van 'n wisselstroomgenerator? Die korrekte antwoord is B, meganies na elektries. Daar is heelwat praktiese voorbeelde waar meganiese energie omgeskakel word na elektriese energie. Dink byvoorbeeld aan windturbines. Nou, in die geval van windturbines is wind die medium wat die turbine laat draai, meganiese energie omgeskakel na elektriese energie. Dan, hierdie moes jy al in jou lewe gesien het, en baie mense dink daardie is rook. Dis nie rook nie, daardie is stoom. So wat gebeur? Water word verhit om stoom te vorm, en die stoom dryf dan die turbines aan. Meganiese energie omgeskakel na elektriese energie. Hoe word daardie water verhit om stoom te vorm? Wel, hetsy die verbranding van steenkool by 'n steenkoolkragstasie of kernfusie waar atome gesplit word by 'n kernaanleg soos Koeberg byvoorbeeld. En dan ook, hier sien ons hidroelektrisiteit wat opgewek word. Op Gaardam, daar's turbines wat aangedryf word deur die water. Dink aan die Katse-dam, dink aan die Cahora Bassa skema in Mosambiek wat Suid-Afrika voorsien van om en by 2 gigawatt elektrisiteit. En dan selfs 'n eenvoudige dinamo wat 'n liggie laat brand op 'n fietswiel. Dit is alles voorbeelde van meganiese energie wat omgeskakel word na elektriese energie. Die antwoord is dus B, meganiese energie word omgeskakel na elektriese energie.